Jy luister Mielie FM saam met my, Sharadel Venter, en vandag kom kuier 'n gas by ons. Al die pad van Bayswater Dierekliniek het ons vir Dr. Jacques. Hi Sharadel, hoe gaan met jou? Goed, dankie en self. Goed, dankie. Baie dankie dat jy 'n tydjie gemaak het om vandag hier by ons uit te kom. Plesier, dankie dat julle my het. Ag, enige tyd. Hoe lank is Bayswater Dierekliniek nou al, of hoe lank is jy nou al by Bayswater Dierekliniek 'n dokter? Ek is nou die Desember al 12 jaar daar. Ons is nou al 36 jaar in bestaan. In Bloemfontein, ja. Okay, en dan hoe het die praktyk begin? Soos wat ek verstaan, is dit 'n familiebesigheid Ja, geweest? dit is my pa en ma. My pa was eers 'n hoenderveearts, toe besluit hulle om 'n praktyk saam op te maak. My ma maar meestal 'n bestuurder, en November 1989 toe het hulle oopgemaak en toe het ek aangesluit by hulle, en ja, hulle is nou besig om hulle aftrede verskriklik te geniet en ek moet nou 'n bietjie maar werk om hulle te ondersteun. Ag, dis eintlik baie sweet. En dan, jy het nou gesê, julle is hoeveel jaar oud? 36 jaar. 36 jaar oud. Nou sê vir my, hoe vier julle julle verjaarsdag sover? So, dit is nog 'n jolige maand sover, maar ons het baie kompetisies wat ons die maand hardloop om vir ons getroue en loyale kliënte dankie te sê vir hulle ondersteuning oor die 36 jaar. Daar is geskenkpakke om te wen, asook voorraad vir bosluise en vloei, pille en middels vir die katte. Al wat hulle moet doen is hulle moet net 'n produk koop wat ooreenstem en dan kwalifiseer jy vir die kompetisie om 'n jaar se voorraad vir dit vir jou hond of kat te kan wen. En dan as mens nou in hierdie kompetisie wil deelneem, hoe doen jy dit? Okay, so heel eenvoudig, 'n kliënt moet net 'n kwalifiserende produk koop en dan kom hulle outomaties in aanmerking om 'n bosluis of 'n vlooiproduk vir hulle hond of kat vir 'n jaar te wen. Yes, en ek nooi mense regtig uit om op Mielie FM se Facebookblad te gaan kyk. Ons het 'n pragtige videoetjie met meer inligting oor hierdie kompetisie gemaak nou die dag daar by julle. Julle het 'n pragtige dierekliniek daar, weet een van die mooistes wat ek al gesien het. Maar ek wil net vir jou sê baie dankie dat jy 'n tydjie gemaak het om vandag hier by ons uit te kom. Baie dankie, is baie lekker om hier by julle te kuier.